Goeiedag en baie welkom by die Mosaïek Oordenkings. Hierdie week reis ons met die lewe van Petrus, met die uitnodigings van Jesus wat na hom toe kom om te groei en die lewe te ontdek. Petrus het gereageer op die uitnodiging van Jesus om hom te volg, om te kyk hoe hy die lewe leef, om ritmes en geloofsgewoontes in sy lewe in te bou sodat hy kan groei. Hy het gereageer op die uitnodiging toe Jesus hom vra, "Het jy my lief?" en gekies vir groei selfs in die pyn van 'n kruis opneem soos wat Jesus het. En in Handelinge 10 reageer hy op die uitnodiging om te ag wat God ag. Hy kry 'n visioen van 'n doek wat uit die dak uitsak en die Here gee vir hom kosse wat hy nie as kosher ag nie, kos wat vir Petrus onrein is, wat hy nie mag eet nie, maar God sê vir hom 3 keer, hy moet dit eet. Want hy, wat God is, ag dit as rein. Kom ons lees saam Handelinge 10 vers 34 tot 38. En Petrus het sy mond geopen en gesê, "Ek sien waarlik dat God geen aannemer van die persoon is nie, maar dat in elke nasie, die een wat hom vrees en geregtigheid doen, hom welgevallig is. Dit is die woord wat hy gestuur het aan die kinders van Israel, toe hy die evangelie van vrede verkondig het deur Jesus Christus. Hy is die Here van almal. Julle weet van die saak wat deur die hele Judea gebeur het en van Galilea af begin het na die doop wat Johannes gepreek het met betrekking tot Jesus van Nazareth, hoe God hom gesalf het met die Heilige Gees en met krag. Hy het deur die land deurgegaan, goed gedoen en almal genees wat onder die mag van die duivel was, omdat God met hom was." God is die Here van almal. In hierdie gedeelte word Petrus uitgedaag om te groei in sy houding oor hierdie hele wêreld, oor elke kultuur. En die Here sê vir hom, "Jou verhouding met my is groter as jou kultuur. Jou kultuur is tweede. Vir my, die Here, is my koninkryk die belangrikste. Is mense, my mense die belangrikste. En ek wil hê jy moet deel word daarvan." Petrus ondergaan 'n kulturele en geestelike bekering. Om tot bekering te kom is 'n uitnodiging om te groei. En hy word genooi om te groei om verby sy aannames en vooroordele te beweeg. God wys vir Petrus wie hy is, hoe hy homself laat ken en hoe sy mense in hierdie wêreld lewe sonder vooroordeel. Nou hierdie uitnodiging daag my persoonlik baie uit. Dit daag my uit om te groei in hoe ek mense in my straat beskou, die mense wat by en vir my werk, die mense met wie ek op paaie ry, die mense wat oor my aangestel is, die mense in my gemeente, die mense in my dorp, in my land en uiteindelik oor die hele wêreld waaroor God sy genade stort. God kies nie uit sekere volke en nasies nie. Hy kies alle volke en nasies. En wat vir my insiggewend in hierdie gedeelte is, is hoe God gasvryheid gebruik as 'n manier waarop die Gees grense en vooroordele breek. Jesus wys vir ons, hy gebruik dit om grense af te breek tussen mense en mense en tussen God en mense. By 'n tollenaar se huis, by 'n sondaar se huis, hy gaan bly by Samaritane vir 2 dae in Sigar. God is 'n God wat inklusief is. Hy is 'n God van gasvryheid wat sê almal is welkom. Dis wat gasvryheid is. Om gasvry te wees is om te sê, "Hier is jy welkom. Dis my goed dat jy hier is." Gasvryheid, verwelkoming word 'n kanaal waardeur God grense afbreek en dis die evangelie. Dis die koninkryk. Almal is welkom. Weereens dink ek aan myself en my reis. Wat maak my so spesiaal dat ek ingesluit kan word by die Here se tafel? Wat maak my so besonder dat ek ingesluit word by sy koninkryk? Wat maak my beter as die ander
wat langs my in 'n winkelsentrum staan, of in 'n vliegtuig sit, of ander kossoorte geniet as ek, of 'n ander taal praat as ek. Die uitnodiging is om te groei daarin, om te vra, wat ag God? En ag ek dit ook? Of versterk ek mensgemaakte grense deur my vooroordele en aannames? Dit wat hy gereinig het, mag ek nie minag nie. Ons lewe in 'n diverse land. Ons is baie anders. Maar ons is ook een, deur God. God wat ons elkeen kies. Wat ons elkeen ag. En wat ons nooi om te groei in die dinge wat ons verwyder van daardie eenheid. Ek weet nie waar jy vandag is nie. Miskien is dit vir jou uitdagend om in 'n diverse spasie te wees in jou werksplek, in ons land. Dan vra ek dat jy met God sal praat daaroor. Dat hy jou oë sal oopmaak vir die vooroordele waarmee ek en jy lewe. Die manier hoe ek 'n aanname maak wanneer ek saam met iemand in 'n gesprek sit wat anders praat of ryk of lyk soos ek. Of dalk sien jy 'n plek of 'n spasie van jou lewe waar dit vir jou goed is. Waar daar lewe in jou geblaas word as jy dink aan God is die Here van almal. Dan bid ek dat God vir jou die insig en die wysheid sal gee om daar waar jy is te kan groei en te kan beoefen wat dit beteken om een liggaam te wees. Om een in gees te wees en een in God te wees. En ek bid dat jy 'n kanaal sal word, waardeur mense kan ervaar, hulle is welkom, God het 'n plan vir my, en God ag my, en jy ag my, en is goed vir my om hier te wees. Kom ons bid saam. Here, help ons om te sien wat U rein maak. Help ons dat ons dit nie minag nie en dat ons dit nie dan as onrein beskou nie. Help ons om te sien wat se vooroordele en aannames ons weghou van U af en U koninkryk af en die belewenis van wat dit beteken om in hierdie lewe saam met U en saam met mense in die koninkryk hier en nou te leef. Dankie Here vir die voorreg dat ons dit kan ervaar en dit kan deel. In Jesus naam. Amen.